я не хочу умирать! Olieveld bestaan nie eers nie. Wat? Die CFA is gekontrakteer om aan te werk. Een maatskappy met geen werknemers nie. Is dit spooke wat die werk aanvra? Een ou het gesê het 'n geraamte in 'n jas ontmoet. Weet jy dit vertel? En hier sou dalk chom met 'n kliënt afgeluister. Right. Jou chom het dit by iemand anders gehoor. As jy kakstories wil glo, doen dit ten minste net in op 'n slag. Ha!
Oh.